Goeiemôre almal, lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle almal. Hierdie week praat ons oor die wonders van God. En ons het die reg om naby aan God te kom as sy kinders. En baie keer voel ons ja, maar wat gee ons daai reg? Ons was op 'n stadium buitestanders gewees. Toe ons wedergebore raak, het ons die reg gekry om naby aan God te kom. Ons het 'n adelike geslag geword, soos wat 1 Petrus 2 vers 9 sê, dat ons is uitverkiesdes deur God, sy mensdom, 'n koninklike geslag. Ons is naby aan hom, ons kan naby aan hom kom as gevolg van dit. Ons is nie meer daar buite nie, ons is nie meer ver van God af nie. Dieselfde het met Rut gebeur. In Rut 3 vers 11 wil ek dit gou lees. Moet dus dan nie bang wees nie, my dogter. Vra alles wat jy vra, sal ek doen. Al my mense in die dorp weet dat jy immers 'n deegsame vrou of 'n adelike vrou, sê party vertalings, is. So, soos wat sy adelik geword het van 'n buitestander af na adelik toe, waar sy iemand is wat deegsaam of aansien het, so het ons van niks af nie iets geword. En ek en u het die reg as wedergebore kinders van God om in te gaan, om naby aan die Vader te wees. En dis my gebed vandag. Kom naby aan God hierdie week, want ons sal sy wonders sien. Kom ons bid. Vader, ek bid vir elkeen wat kyk, en Here, help ons om te verstaan dat ons naby aan U kan kom. Ons het die reg as U kinders om naby aan U te kom as ons Vader. En Here, ek bid dat mense sal sien en ervaar U goedheid en U voorsiening soos wat hulle nader aan U kom in hierdie week. In Jesus naam. Amen.